is Monica Lemmer van Beating Mark Ministries en gisterand het ek 'n community post opgesit en dit was teaching slash profetiese woord. Goed. So in hierdie post het ek gesê dat Kingdom Standers onthou dat die counterfeit, the other party, only has your husband, only has your wife for a season. Okay. Want julle moet onthou dat Vader se hand is oor covenant, nie affairs nie. Reg. Okay. So, en in hierdie uur het Jezebel tot 'n val gekom. Daar is mense met goeie harte wat besig was om haar werk vir haar te doen en in jou prodigal spouse se lewe in te praat en verkeerde leiding te gee, and she has been silenced in this hour in the name of Jesus. En daai oogklappe van jou prodigal is besig of het alreeds afgeval. Glory, hallelujah, reg. The ungodly connections has been broken because the prayer of a righteous avails much. Jy wat gebly bid het, gebly staan het, die einde van hierdie staan is in sig. Alright, okay. Dan is daar restaurasie, reset. Okay, daar is 'n reset. This is your reset season, and God is about to show up and show off on this restoration. Okay, julle soveel keer gebeur dinge in huwelike, gebeur affairs in huwelike, en die eerste ding waarna toe ons hardloop is egskeiding. Dit is verby. Alright, that is not God's way. Okay, en ek weet dat daar is many peoples wat sê, maar as hy het een keer gedoen het, gaan hy het weer, ja, okay, label jy maar, okay, but I serve a God, and in His word, He says that I will pour out my spirit on all flesh. I am the God of all flesh. Nothing is impossible for me. Nothing is too hard for me. So wie is jy om te dink dat jy kan teen dit praat wat in die woord staan? Die Here is groter as daai affair. Die Here is magtiger as daai counterfeit. Daai counterfeit can try all she's worth, okay? Dit gaan nie hou nie, okay? En kyk, die ding is dit, mens moet so versigtig wees, dat jy nou die bitterheid in jou hart kweek, teenoor die ander party nie, alright? So kom ons praat net gou van 'n vrou tot vrou, alright, want die counterfeit is eintlik ook maar net 'n gebroke siel, alright? 'n gebroke persoon met childhood traumas, en dit is hoekom sy aangetrokke gevoel het tot, aangetrokke gevoel het tot jou spouse. Alright, dis wat sy daarvoor geval het. Want geen vrou wat weet wat sy werd is, wat haar identiteit in Christus vind, sal met 'n getroude man enigiets aan hê nie. Nie eers net 'n emotional affair nie, geen affair for that matter. Okay. So, eintlik wat moet gebeur, oukies, is om nie bitter te voel teenoor daardie counterfeit nie. It's only for a season, okay? God will reveal the truth. Is om vir haar te bid. Is om te bid vir haar dat sy haar waarde in Christus sal vind, en haar identiteit in Christus sal vind, en nie in mans nie. En nog minder in getroude mans. So, your spouse has been sealed off. There's a wall of fire around you, around everything regarding you, including your marriage. God will not
allow the enemy to win this. Maar dit is tyd dat ons begin aggressief raak, okay, in gebed, to take back the ground that the enemy stole. Okay, is tyd dat ons begin aggressief beklei in die gees vir dit wat ons sinne is. Daarso is twee liedjies wat wanneer ek in worship is, wat ek op repeat sit, oor en oor, en ek kan nou nie almal die sangers en so onthou nie, maar die een liedjie is Take It All Back, en hy sê, I'm taking it back, everything that the enemy stole. Okay, en die ander ene is, wat, we take back our destiny, and now I speak to the enemy, you can't have my family. We belong to the Lord. With heaven's authority, we take back our destiny, because we belong to the Lord. En vandag wil ek hê, declare it, decree it, gaan soek daai lirieke op, as ek kan sal ek het in die description box vir julle drop, maar declare dit oor julle lewens, okay? Want hy is God, en hy sal bly in beheer, ongeag wat rondom jou gebeur. Maar hou op kyk na hoe dit lyk met die vleeslike oog, en hou op om agter jou emosies aan te loop. Jy maak skade. Jy cause delay. Moenie agter jou emosies aanloop nie. Van julle gaan in hierdie tyd communication gaan na julle toe kom as van die prodigal af. Test the fruit. Okay, test the spirit. As hy kom met dieselfde slegte vrugte, okay, as hy kom met die same old demons, same old ways, then give him back to Jesus. Okay? Onthou hierdie separation waarin julle is, tans, wat binnekort verby gaan wees, is a divine separation, because God saw what he is doing behind closed doors, en daarom het die Here jou geseparate van daai persoon af. Ek weet dit was seer, ek weet dit was nie lekker nie, maar dit was nodig, en ook sodat jy nie die judgment wat jou prodigal moet face as gevolg van dit wat hy agter die deure gedoen het, te hoef beleef nie, want ons as vrouens sal baie maklik, omdat ons lief is vir daai persoon, probeer om 'n shield te wees, probeer om die redder te wees, probeer om die hero te wees, om te keer dat jou prodigal deur enige onnodig, of al enige seer gaan. Dit is nie onnodige seer, want they caused it with their decisions. So, maar dit is hoekom daai divine separation plaasgevind het, sodat jy nie saam met hom in die vuur is nie, maar dat hy die vierde man in die vuur kan leer ken, net soos wat jy het, toe jy op jou knieë neergeval het, toe hy by daai deur uitgestap het, toe jy die vierde man in die vuur leer ken het. En ek hoor in my gees, jy sal nie eers na die rook van daardie vuur ruik nie. Hierdie seisoen is besig om tot 'n einde te kom, en julle gaan beter daar uitstap. Julle gaan geseënd wees, die oomblik wanneer jou prodigal in alignment kom, gaan you will be blessed abundantly. Okay? So hou aan bid, hou aan staan, keep on taking ground back from the enemy. Moenie nou gaan lê nie. Ek weet is die einde van die jaar, en ek weet ons almal is moeg, en ek weet die staan is moeilik, maar keep on keeping on. He is still God. He still reigns, and nothing is impossible for him, and your prodigal is not too far off for God to reach him. Jou prodigal spels gaan begin drome kry. Vader gaan vir hom drome gee by die horde, destiny dreams. En hy gaan weet dat dis die roete wat hy moet volg, reguit terug na jou toe. In die naam van Yeshua. Shalom.